bekende gesigte weer te sien. Ek sê van Nandi toe ek nou my PowerPoint oopmaak vir die konferensie, toe sien ek maak my 10de aanbieding oop. So dis wonderlies, wonderlik. Ja, 10 jaar gaan dit nie agterkom die datum sisteem. Cut the price into the die aanbieders is vandag is ek self en ek dink die meeste van julle ken vir Dominee Anandi Gryling, die Dominee van Doornkloof hier in Sintone. Sy is absoluut 'n kenner in die veld van liturgiewetenskap. Sy het 2 meestersgrade gedoen wat sy ook verhandelinge geskryf daaroor, albei lekker loshandig gekom, uitstekend, en dis heerlik geweest dat ek en Anandi kon saamwerk op die projek waarvan ons vandag vir julle gaan vertel, en hoe ons vanmiddag visualiseer is ons gesels oor 2 nuwe publikasies. Die eerste ene is ongekaart en die tweede ene is roetemerkers. Ons gaan hoofsaaklik oor hierdie ene gesels, maar Anandi gaan ook teen die einde vir julle vertel van roetemerkers. Ons skop af en ek gaan 'n oorsigtelike inleiding gee, 'n bietjie agtergrond, waar kom die projek vandaan en hoe dink ons teoreties teologies oor waarmee ons besig was. Dan gaan Anandi by my oorneem. Sy het 'n paar voorbeelde gebring en sy gaan 'n bietjie werkswinkel so met julle rondom van die dinge wat in die boek self is. Sy gaan, soos ek gesê het, roetemerkers bespreek en daar gaan lekker tyd wees vir bespreking na die tyd, maar asseblief, onderbreek ons enige tyd, stop ons, steek julle hande op, maak bydraes, vra, ons oop daarvoor. En dit is vreeslik belangrik om werk in praktiese teologie, liturgie, rituele vandag. Die groot wysheid, ons het nou voor koffietyd ook weer gesien, is daar. Absoluut. Julle het soveel wysheid rondom dit, bring dit asseblief in ons leer ook vir ons voortgaande denke en werk rondom hierdie tema. Daar is ook van ons bydraes in hierdie publikasie hierso, en Anandi help my gou weer dalk uit roetemerkers miskyk, maar Dr. Tanya van Wyk, sy is 'n kollega van my, sy het gespesialiseer in eklesiologie, etiek doseer, dogmatiek doseer, en is nou 'n pos in spiritualiteit. Wat is jou stoel se naam? Christelike spiritualiteit. All the above, spiritualiteit. Maar geen konsentrasie, Maar die medeskrywers gaan ons lekker op die spot sit, as hulle nou hierso is, so in die loop van ons aanbieding, sal hulle wysheid ook intrek. Is dat nog? Nee, net aan, uitstekend. Ons is daar. Ek wil afskop en 2 voorbeelde op die tafel sit, as daar van die jonge dominees is, wat dalk in my klasse was, en mag van dit herken, die res nie. En die eerste een kom uit hierdie boek. Sal net ook nie sy naam gee, groot skrywer, as dit kom rondom die onderwerp waaroor ons praat. Julle het die boekie gelees, so julle weet waaroor die boekie van Lente-konferensie, waaroor ons hierso praat. Deeply into the Bible, reinventing rites of passage. Dit is die belangrike deel vir ons. En hy het voorbeelde gekry van mense wat hulle eie oorgangsrituele gedoen het. En die eerste voorbeeld wat ek hierso lees, kom uit die joernaal van 'n vrou wat hy gebruik het. Sy skryf, "It is June 6, 1991, my due date, but I am no longer due. Walking into the maple forest behind the house I lived in as a child, my backpack is weighing heavily on my shoulders. Finding a small clearing in the sacred space of mine, I tidy up some empty beer cans before unpacking. First on the perennial and the candles, balanced together at the top of the pack in a slightly squashed basket, handle removed. Next comes the Cool Whip tub, which has made a nest for itself in the bed sheets that I struggle to pull out of the pack. Finally, my folding shovel escapes as I shake out the last sheets. I arrange the 3 candles and light them, though the morning sun is already dabbling through the young leaves. I untape the Cool Whip tub and dip a finger into the water contained there, then cross myself. It just seems like the right thing to do. A warm breeze steals the drop of moisture from my forehead. Opening the shovel to its full length, I begin to dig. The ground is moist but
packed under my bare feet. I hope to dig down only 3 feet or so. I hit 3 roots long before I expect to, and the digging becomes an arduous struggle. Now I'm on my knees digging with my hands, determined to make a place for myself without harming any roots. The candles are arranged and rearranged each time they get in the way of my work. Negotiating with the earth and trees, I resign myself to taking some of the sheets back with me to be thrown out instead of buried. I pick up an edge of the worn linens which we conceived on and start to rip them. With each tear, I attack him with his unrealistic promises for agreeing with me before and then denying ever agreeing after, and for leaving me with the burden of this decision. Okay, ek gaan nie aangaan nie, dis 'n lang beskrywing wat jy daar kry, maar dit is 'n vrou wat 'n beskrywing gee uit haar joernaal van hoe sy gelos is nadat sy swanger geword het met al sy leebeloftes en hoe sy dan 'n abortus gehad het, die belewenis gehad het van sy moet iets doen. Sy het nie geweet wat doen sy? Iets. Reinventing rites of passage. Sy werk iets self uit. Sy moet daarso, julle sien baie simboliek in dit, sy 10 teen 'n episkopaalse of 'n katholieke agtergrond, daar het sy haar vinger in die water gesit het en op haar kop gesit het. Julle sien wat sy simbolies doen met die lakens wat sy vat, wat sy stukkend skeer, wat sy begraaf, so gaan die hele ding aan. So dit is dit druk van die klassieke simboliek soos wat ons het kry in oorgangsrituele, maar hierdie vrou weet sy moet iets doen, maar sy moet self uitwerk. Sy weet nie presies wat moet doen. Die tweede voorbeeld, en op 'n baie ligter noot, dit is 'n ritueel waarvan dominees nog nooit gehoor het nie. Dis een van die oomblik as jy klop in die huis, so hulle sien jou ver in ry. As kyk jy so die bestieflas agter die bank en nou dis een van daai. Die ritueel, nou nie vir die ander dominees in die ring vertel nie, dit word genoem 'n rampparty. Van is wel bygewoon. So ek het gehoor al. Ek het gedoen by dit. Dis as die mens swanger is of. Rampparty. Okay. Wat gebeur daar? Wel daar is soveel voorbeelde. Waar jy ook al in die land heen gaan jy verskillende weergawe skryf van hoe hierdie ritueel met volle kreatiwiteit uitgevoer word. Maar dit is 'n belangrike soort amper liminalerige oorgangsritueel, want verloving is 'n soort baie liminale aspek. Nou wat in die verlede het dit soms so gelyk dat daar's rituele aktore van 'n man, okay, wat die arme swerwend wegvat, okay, 'n soort van 'n separasie. Dan word hy in 'n periode van liminaliteit ingevat vir 'n aand as hy gelukkig is, anders vir 'n hele naweek. Goed, so dis daai hele afsondering wat jy kry. As dit ons ook 'n stuk simboliek is, stroping. As dit nie die arme swerwend se klere is wat gestroop is nie, word ander karakters ingenooi en hulle klere gestroop, hulle van die ritueel, maar dis alles belangrik. Dit is hoe oorgangsrituele werk. Die simboliek is daar's 'n stroping sodat daar 'n ander aankleding kan kom. Dit sit so op antropologiese vlak in die agtergrond van wat ons hieroor praat. Dan is er natuurlik baie belangrik rituele drankies wat saam met dit, soos julle kan sien, van kardinale belang daar, en hulle gee vir die swerwende dit in totdat hy, wat is die woord? Motherless gesuig is. Is dit betekenisvol om motherless te wees by 'n rampparty? Jy moet motherless raak, natuurlijk. Ons moet van manne ontslae raak. Dit is nie hele rampal nie, wat as jy net kan die simboliese handelinge kyk, die simboliese voorwerpe kyk, as jy kyk na die taal en so, dis betekenisvol wat gebeur. Ons gee ons kop af met net hierdie 2 voorbeelde, maar dit is amper soos 'n bril wat jy kan opsit hierdie. En kyk na die samelewing. Ons samelewing druk van voorbeelde van dit. En ons begin hier so en ons sê, dis daar. En ons as predikante is ook daar. Ons bediening, gemeentes en so. En waar is ons ten opsigte van die goed? Okay, het ons 'n aanbod te maak? Moet ons, wil ons, kan ons? Dis rondweg waaroor ons vanmiddag wil gesels.
Dis nou net om af te skop, tema op die tafel te sit, kom ons kry hierdie mense uit die pad uit en as agtergrond, gaan so 'n bietjie agtergrond gee voordat ek uitkom by die inhoudsopgawe, dan kan julle nou lekker sien wat is dit waaraan gewerk is. Ons noem hierdie stukkie swerwers met 'n swerfgenoot. Nou, mense kan verskillend na die lewe kyk. Wat is die lewe? Baie mense praat deesdae van journey, right? Ons reis ensovoorts. Dit is 'n goeie metafoor. Dis ook deel van skryf in die Bybel, maar ek dink is genoegsaam persoonlik nie. As ons kyk vanuit die filosofie, dan weet ons werk met 'n verstaanshorison. Ek sien nie alles nie. So eintlik is dit nie noodwendig dat ek reis nie. As ek reis van hier tot in Tsanin om te gaan kuier, dan weet ek waar ek gaan. Ek reis. Maar as ek 'n beperkte verstaanshorison het, ek weet nie waar ek volgende na die tyd is, wat gaan gebeur. Ek is eintlik 'n swerwende Arameer, wat ook 'n baie sterk Bybelse tema is, wat ons nie werklik volledig weet nie. Ons kan dit vergelyk met karakters in 'n roman. Dis nie mense wat ver genoeg terug sal onthou van skrywers so sien van die Jefer nie, van hulle. Iemand laat vrugte of somer gewees, droogte, daar's ook wat getuienig was daar in die hoërskool. Nietemin, in daai boeke word gewerk met God vertel. Daar's 'n verteller wat alles weet, wat vooraf weet wat gaan gebeur, en dan speel die verhaal af. In enige roman wat jy nou optel, daar's geen romans wat nou so werk nie, ons is in 'n laat-moderne samelewing, dis altyd 'n beperkte vertelperspektief en die karakters sien net dit, sy verstaanshorison of haar verstaanshorison. Goed. Nou, iets daarvan dink ek is baie waar van hoe ons die lewe beleef. Gewone menslike ervaring. Ons sien nie alles nie, ons beleef nie alles nie, en dikwels in daai swerfbelewings tref ons die drempels, soos 'n speedbump in hierdie landstrate van Pretoria. Jy sit lekker van spoed en aan klomp op die gesien, dan tref jy hom. Op die swerftog is daar baie ongekarteerde drempels, die wat ons nie van weet. Eers het ons sê, daar is 'n paar wat vasstaan. Ons weet, iemand gaan gebore word, jy weet net nie van jou eie geboorte nie. En ons weet, daar is 'n laaste oorgang van sterwe. En dan is daar 'n volwasse wording een, en dan is daar om 'n maat te vind of nie 'n maat te vind, wat ook 'n aktiewe keuse is. Daai 4 word in die antropologiese literatuur gesien as die 4 grootes, wat tot 'n mate rofweg breedweg gesproke verwag gaan word. Okay. Maar soos daai eerste een wat ek vroeër gewys het, of wat ek van vertel het, is daar hope en hope ongekarteerde oorgange, wat ons nie van weet, kleiner drempels op die lewe. En daai drempels, dis waaroor dit gaan, kan ongelooflik sleg vir mense wees. Dit kan verskriklik, neem byvoorbeeld 'n egskeiding. Jy het nie gedink jy gaan skei toe jy getroud nie, maar dit gebeur. En wat dit werk is, soos die groot oorgange en oorgangsrituele, kan die ander oorgange en die rituele wat potensieel daarmee saamgaan, wat gekoppel is aan die tussenfase, die liminaliteit, potensieel benut word as sinvol. Dit kan ook potensiële kreatiwiteit wees, en waar ons kan inkom. Mense se belewennisse is dikwels rondom hierdie moeilike oorgang, daai speedbump wat jy tref. Ek dink, ten diepste is jou belewenis, dis ek, en ek sal leer. En die lewe staan vir my swaar, en wat niemand vir my gaan help. En die hele werk op 'n weeklikse basis met mense wat hierdie belewennisse met jou deel. Vir ons, ons het 'n bietjie terug gaan na ouer werk van ons, en daar's soveel gedeeltes van die Bybel wat ons op hiermee kan help, wat sê, dis 'n belewenis. Maar daar's beloftes in die Bybel, neem die afskeidsgesprekke, waar ons gesels het in Sanino destyds. Afskeidsgesprek in Johannes 13 tot 17, Jesus sê vir hulle, ek gaan weg, hulle sê, o aarde, dis so sê, dit kan nie wees. En wat is die reaksie, wat is sy bediening? Dis 'n kombinasie van rituele en woordbediening, wat hy was voete, hy praat met hulle, hy gee beloftes,
hy breek brood, hulle eet saam, hy maak hulle een minder om 'n safe space te maak, sê, jy kan nie wees nie, ons is nou besig met 'n terminale periode, hulle gaan stap tussen wingerde deur, hulle, en die hele tyd is daar's die gebed teen die einde in 17 en so, en waaroor gaan dit dan? Dit gaan oor, hier's 'n groot oorgang, dis 'n weggaan, dis 'n afskeid, maar, ek vul dit teologies in die sin van, julle word nie as weeskinders agtergelaat en daar's 'n trooster, 'n voorspraak, 'n parakleer. En is daai kombinasie, ons wil daar as 'n afskop, as 'n basis waarmee ons werk, 'n kombinasie van 'n teologiese begronding en saam met dit 'n antropologiese begronding waaroor ek so bietjie meer ook wil sê. Rondom hierdie gekoppel aan hierdie laaste deel, het ons ook 'n belydenis bygesit wat ek dink iets saamvat van hoe ons teologies dink oor dit. Ek gaan hom lees. Ons glo in God die almagtige ouer, die God van Rebekka en Jakob en van elke leviet en vreemdeling, van elke pelgrim en swerwer op aarde. Ons glo in Jesus Christus, die enige gebore Seun, ons Here, die sy liggaam soos 'n saadkorrel in grond geplant en opgewek is as eersteling van die wat gesterf het. Dit is die Here saam met wie ons in ons dood begrawe is, om saam met hom te wees in die opstanding. Ons glo die Heilige Gees wat as eerste vrug vir ons gegee is, die voorsmaak van wat vir ons in die toekoms wag. God is ons reisgenoot, wat ons in die voorspoedtye van ons lewe herinner, dat ons kinders van swerwende Arameërs is, en op aarde self ook vreemdelinge en bywoners, tydelike besoekers op pad na die eendag waarheen ons hoop ry. God is ons reisgenoot wat ons in die moeilike tye van ons lewe herinner, dat ons al so dikwels deur die dribbe van die lewe gedra is, en ten spyte van wat ons tans beleef, omvou die Gees van Christus ons op hierdie oomblik, soos 'n doopklok. Ek dink dit som so op wat ons wil sê, wat ons dink, hierdie soort rituele aanbod wat in die boek is, probeer maak en wil maak. So iets meer oor rituele. Eers breedweg wil ek net iets sê oor oorgangsrituele as sodanig, die anatomie van 'n oorgangsritueel, en dan in die volgende skyfie gaan ek net iets sê oor rituele self. Twee in kombinasie. Ek het klaar gesê van die 4 grootes wat mens skryf. Oorgange dikwels beide biologiese en sosiale komponent. Ek dink 'n maklike voorbeeld is volwasse wording, waar daar adolessensie intree, daar's 'n biologiese komponent van 'n liggaam wat verander, en dan ook byvoorbeeld in die Xhosa tradisie wat seuns deur middel van 'n oorgangsritueel mans gemaak word. Okay? So met ander woorde, voor dit is hulle seuns, na dit is hulle mans, tussenin is hulle amakweta, liminaliteit, klassieke voorbeeld en so, maar die kombinasie is daar. Mary Douglas, klassieke skrywer in hierdie veld, het byvoorbeeld een van haar boeke is Natural Symbols. Die titel sê presies dit, natuurlike simbole. Dit wat in die natuur is, word dikwels gesimboliseer, en hoe hang identiteitskonstruksie ook juist saam met dit wat daar gebeur. Goed, die oorgange loop dikwels ook saam met komplekse sielkundige prosesse soos rou, het soms ook 'n godsdienstige komponent, byvoorbeeld is besef van 'n behoefte aan die transcendente nou. Hierso moet ek dadelik sê, ons is die samestellers en ons het experts gekry. Mens kom op sekere terreine, hierdie is so moeilike onderwerp, wat ons net weet, al weet ons klein bietjie, gaan ons dit nie verhaal nie. Ons nooi vir Prof. Jolanda Dreyer in, of ons vir trauma te skryf. Want jy moet 'n goeie bedding hê vir dit, voordat jy enigstens vorentoe kan gaan. Ons het dit rondom 'n hele klomp temas gedoen, en die mense wat dit ontwikkel het, die voorbeelde, hulle is ook elkeen tereg kenners op daai terrein. So julle sal nou sien, sal ons ook sê, weet wat gedoen en hulle gevoel kry vir dit, dis belangrik. Ons sê ook oorgangsrituele funksioneer bykans soos 'n reëling waarin jy op 'n brug vashou soos 'n kierie. Sê nou maar dat baie, alle sterftes is nie sleg, maar sê nou maar as regtig 'n slegte sterf. Die mense is dikwels erg gedisoriënteerd, die is 'n slegte ervaring. En een van die mense dinge wat daar is, al voel dit nie op die oomblik so nie, is daai begrafnisliturgie.
dis daar, dis gegee. Jy hoef nie nou van vooraf te dink, dis daar. En mense sê agteraf dit ons, dan sê hulle, in daai oomblik het hulle nie besef nie, want daai was soos 'n gevoel of ek gaan afspoel van daai laagwaterbruggie van 'n druppel af, maar ek kon vashou en ons kon deur dit kom. So, hierdie oorgangsrituele het dikwels 'n baie belangrike doel wat dit dien. Dis miskien 'n bietjie vervelend, ek sal nie daar ingaan nie, maar dis tog belangrik om te weet, rondom hierdie onderwerp, die groot name. Die eerste persoon wat regtig ordentlik daaroor gaan skryf het, was in 1906, Larry de Passage, The Rites of Passage, was Arnold van Gennep, 'n Franse antropoloog. As jy wil lees daaroor, begin gerus daar, is heerlik om te lees. Hy territoriale oorgang, en daai tyd was daar nog groot oorgange tussen lande, skepmans-lande. Hy het daai geografiese oorgange gebruik om te verduidelik hoe werk oorgangsrituele. Daar's al baie kritiek gewerk gewees op sy boek, maar sy boek staan as 'n klassiek. Hy staan nog altyd met die kritiek vas. Die persoon wat regtig groot gebou het op sy werk, ek dink die meeste dominees ken al sy werk, via die Burger en ander, is Victor Turner. Wat dan dit baie dieper uitgepak het, mooi vir ons gewys het, wat is die belang van liminaliteit, hoe kan dit waardevol wees, hoe kan dit waardevol wees vir 'n kerk soos die NG Kerk, in 'n liminale tyd, na 94 koniese boekie, daai hele anatomie van dit is geschoei op Turner se werk daai, en in ons eie dag, Catherine Bell is ongelukkig vroeg oorlede, maar sy, so paar jaar gelede, maar sy het skitterende werk gedoen, oor rituele as sodanig, okay, en ook oorgangsrituele, goed vir ons uitgepak, en die persoon wat ek baie geniet, lekker skryfstyl ook, is Ronald Grimes. Hy het al 'n hele oeuvre geskryf rondom die onderwerp, en hy sê, wat lekker is ook in sy werk, is hy maak dit meer kompleks. Hy sê, ja, die wit westerse mans van die 20ste eeu sien altyd 3 fases, dit is 'n bietjie meer ingewikkeld. Dit is daar, maar hy wys byvoorbeeld in vroulike hindoe-rituele is dat ons tot 27 fases, hy sê gemiddeld is al baie meer ensovoorts. Dit is net om alles meer kompleks te maak. Maar om die 3 te sien, kan baie handig wees. En daai 3 fases, wat van Gennep hulle vir ons wys is, hulle sê in hierdie groot oorgange en die kleine oorgange, is daar 'n soort skeiding, 'n losmaking. Dan is daar daai tussen in die klassieke liminale fase, en dan is daar 'n fase van herintegrasie. Nou afhangende van die soort oorgang wat gemaak word, by wat 'n lewensfase dit is, word een van hierdie beklemtoon. Hulle wys byvoorbeeld dat met 'n verlovingsritueel is die klem op die fase liminaliteit. Okay. Met sterwingsrituele is dit interessant, jy sal dink is losmaking, maar is gewoonlik meer op 'n herintegrasie. Dus ek dink dit lê die lepel met die mense, sulke kondisie wat wil hoop dat daar meer is. So dit hang af waar daai fokus is, afhangende van die fase waarin mense is. Ons het so 'n klein stukkie by nog 'n skyfie van rituele doen op belangrike goeders. Baie mense daaroor gewerk, Dirkie Smit het mooi daaroor geskryf, Gerard Likken het mooi daaroor geskryf, ons het so versamelik die geval, as baie meer. Byvoorbeeld, kanaliseer. Wat ek in die klas graag die voorbeeld gebruik is, byvoorbeeld sitplekke by 'n tafel. Jy gaan nie elke aand as julle, sê maar julle is gesin wat saam eet, uitwerk, okay, wie sit waar nie. Jy weet, jy het 'n sitplek. En daarso sit iets van die kanaliserende dimensie van ritueel sit in dit. Jy moet nou nie elke keer opnuut uitwerk, hoe gaan jy nou optree nie. Mense is dikwels uiters ongelukkig oor die wegnis wat 'n bank in die kerk het. Los ons. Dis die kanaliserende dimensie van die ritueel, dis ons goed, ons kom tot rus en ontvang. Net 'n grappie, maar iets daarvan wat doen rituele? Daar's 'n etiese dimensie. Daarmee word bedoel 'n ritueel beliggaam amper of 'n gestalt amper 'n hele wêreldbeeld. So om in daai ritueel of in daai liturgie mee te gaan, word jy blootgestel aan 'n hele wêreldbeeld. Mense kan amper sê om deel te neem aan die ritueel om liturgie toe te gaan, dit help jou om elke keer weer in die regte rigting te kyk. As baie dinge wat ons in baie rigtings laat kyk, en hier baie sterk met die etiese dimensie van die voorstelle inkom. Om te sê, op daai harde drempel wat jy tref, kyk jy in baie rigtings, heeltemal verkragt, voel of wanneer jy is. Dit kan baie sterk daarop om te sê,
Beswerende dimensie, bietjie van 'n vreemde een, maar ek sien dit baie sterk, dan eerste voorbeeld van die abortusritueel. Ek sien baie daarvan daarin, wat so 'n ritueel amper sê, dit wat hier gebeur het vragies nie die laaste sê oor my lewe. Nee, so wat sy daar doen met die lakens en alles. So, Nederlanders praat van 'n ontfinaliserende. Ek dink dit is nogals 'n mooi woord wat mense kan gebruik om te sê, nee, dis nie die finale, daar's meer oor my te sê as dit. Ekspressiewe dimensie is veral rondom nuwe belewenisse wat mense het, dis dikwels ook waar nuwe rituele inkom, kreatiwiteit, en dit help om belewenisse vorm te gee, uitdrukking te gee. Sosiaal ook baie belangrik, jy voel stop sodat jy saterdag aan wanneer jy daai drempel tref en ritueel roep by uitstek die sosiale dimensie op en kommunikasie met ander en trek ander mense in. Okay? Julle gaan net nou sien, ook as dan nie met julle werk, workshop en so, jy gaan nie enige een trek nie, maar dit is belangrik dat ons nie alleen daaroor gaan nie. En die laaste terapeuties, dit kom basies daarop neer, in daai krisistye in my lewe, is my default posisie, ek wil 'n greep daar kry, ek gaan dit uitsorteer. En die ritueel help jou perspektief te kry en te sê, wag, staan terug, haal diep asem, jy gaan dit nie nou uitgesorteer kry nie, kom ons kry dit weer perspektief. Maak dit sin? Net om 'n gevoel te gee van rituele kan dalk belangrik wees. Ons druk aan, ons spring so lekker tussen die teologie en die antropologie. Ons gaan 'n bietjie na die sakramente toe. Die van julle wat nog vir julle tentamens van die leeu moes lees het, ons sal miskien iets van hom hierso sien, as miskien nie, dalk ver terug in die verlede. Ons vertrekpunt. Ons gaan terug na terug aan daai geloofsbelijdenis wat ons net nou op die tafel gesit het. Okay? Dat jy ontvou word met daai dooprok, met die gees. Ons sit in die middeldoop. En ons sê, gekoppel aan die doop, baie nou gekoppel aan die eenmalige sakrament van die doop, is die sakrament van die tafel wat herhaal, en gekoppel daaraan die woord. Naby daar, nou beweeg ons sê hierdie sakrament, ons sê die res is nie sakramente nie. Maar gekoppel daaraan, amper geënt op dit, soos op die plan, is belydenis van geloof, huwelik, begrafenis, die dinge waarmee ons besig is, en geënt op die groter geheel, maar veral, soveel hoofstukke verwys ook elke keer weer na die fond. Dit is amper asof dit gebore word uit die fond, deur die tafel en die woord. Dan kom ons uit by die oorgange, waaroor ons praat in die boek. Goed. Ons wys nou, waar is ek nou? Ja. Ons gesels gou net, ek wys die inhoudsopgawe, dan weet julle presies wat in die boek voorkom, en dan oor na die boek. Die eerste paar dele sal julle sien, is rofweg die inleiding wat ek nou gegee het. Maar dit was vir ons van meet af aan, vir my en dan nie duidelik gewees, as jy so liturgies wil dink, moet dit weer eens veranker wees in 'n baie spesifieke eklesiologie wat jy nodig het. Tanya het vir ons 'n pragtige hoofstuk geskryf oor 'n eklesiologie van gasvryheid, wat dit wat ons hierso oor praat kan dien. Baie belangrik. 'n ander belangrike hoofstuk ek het klaar dit gesê, Jolanda Breyer geskryf oor trauma. Ons het bietjie daai, wat is 'n oorgangsritueel, dat mense net verstaan waarmee mense te maak het, ook meer gewerk. Dan het ons gegaan na die inhoud van die rondom die 4 groot oorgange, en dan jy sê makliker, ek weet nie almal geskryf, maar jy sê makliker, as ek sê wat dit is, wie dit geskryf, is lekker om te weet, aanneming en pleegsorg. Dat is Dr. Reina Grondlaar van die Lansparkgemeente, wat PhD narratief het, en sy is maatskaplike werkers. Vanuit daai konteks, dis 'n briljante hoofstuk. Ek wil nie een oor ander en uitlig nie, maar vanuit 'n konteks wat regtig verstaan van pleegsorg en aanneming, is baie mooi. Nommer 8, ons het nie te veel, ek het dan dit gedoen, ons het nie te veel gedoen nie, want daar is al 'n boekie in die reeks wat spesifiek gaan rondom die dood. Skoolverwisseling. Dat is oom Landau. Ja. En dan ek het op die ouerhuis te verlaat en 'n eerste werk geskryf. Inklusief die huweliksliturgie en instewing van 'n lewensverbintenis het André Bartlett gedoen. Dis reg.
En dan versoening van paartjies, nog 'n al die hoofstukke is myns insiens goed, maar hier is uitsonderlik wat Jan Albert van der Berg van die Vrystaat gedoen het. Voet, egskeiding, dus kan ek 'n voetnoot aan die insit, jy gaan hom nou weer aanvul. As jy iets sien, wat jy dink genigtig in 'n boek, 'n liturgie vir die egskeiding, regtig, is jy ernstig. Ons gaan nie eers begin praat oor asof ons enige van dit goed praat. Dis nie die punt. Die punt is, die default teologie is so makkelijk, ons gaan nou, omdat ons bang is vir iets glad nie daaroor praat, asof God nie op al die oorgange en oral in die wêreld teenwoordig is. So, Daniel Louw het dit gedoen, hy het dit, ek dink 30 jaar of bietjie meer gelede gefeature vir die synode in die Weskaap. Nee, dit was daar rond gewees, ek onthou dit nog, hy het so 'n boekie ook uitgegee daar rondom en dit het nie gevlieg nie. Om nou dit anglicisties te stel, en gelukkig het ons het onthou. So ons het hom nader gehad en gesê, sien hy kans om saam te speel. Die tyd is nou reg. Siekte, dood op die einde, diagnose van 'n lewensbedreigende siekte. Profilaat-dreie. Wanneer masjiene afgeskakel word. Is Johan Meiland. Wedenaar, weeskind, weduwee te word. Jacob Ntake, hy's 'n VGK dominee van Pretoria. En dan 6 voet diep in die kiebery, maar hy was nou die gewees Nicholas Matthee. Party van julle was laas jaar in sy werkswinkel gewees. Daai ene is, jy kan nie regtig liturgie daarvoor gee nie, maar daar is 'n paar raamwerk om in gedagte te hou. So, dink aan die volgende goed. Jy kan met die kiebery baie meer doen in terme van die rouproses. Dit is eintlik goed wat ons reeds al sien, soos as iemand se Facebookblad, wat noem hulle dit gememorialize. Instant. So, daar is baie interessant. As jy in laas jaar se werkswinkel was, hy sommer lekker op in 'n kort hoofstukkie, vat hy hom vas, is baie handig wat hy daar gedoen het. Verder ongekarteerde oorgange, prof. Ben Klerk van Potch, het vir ons 'n aftrede liturgie geskryf. Mooi. En daai, as ek net gou kan stop, nee, so hy het verskillende aspekte daarvan, soos byvoorbeeld, as ek julle my kan hoor, of ek so, my stem nog 'n bietjie snaaks vandag, maar hy het byvoorbeeld geskryf vir as 'n verlies ervaar word, kan jy hierdie in gedagte hê. As iets ervaar word wat ek kan vier, spoor is by, dan is daar 'n ander manier om daaroor te dink. So daai is ook regtig baie mooi in die konteks. So maar net vra oor aftrede, kan hy onthou dat hy dit geskryf het? Uitkom, Coming Out, dit het Laurie Gams ons geskryf. Okay? Sluiting van 'n gemeente bedieningspunte Dieter geskryf. Dieter de Bruin. Wat 'n belangrike een is, dit gebeur en dis 'n moeilike een om te navigeer mee. Heling vir 'n individu, wat ek geskryf het. Naamsverandering. Dit was Alex Howard en dan Christine, as ek dit reg uitspreek, McLaren. Sorry, maar ja. En dan Rampe was prof Stefan van der Walt. Ek vind julle sal ken, hy's nou in Japan. En juist na alles wat hy daar beleef het, hy dit vir ons ontwikkel. Vergifnis in die konteks van seksuele molestering was Marietjie van Logrenberg, wat daarin gewerk het. Verhuising, bespeer Jolanda. Verlies van 'n werk het ek oorgewerk en interouderdomviering was Andriette. Ja, Andriette Ridder van die Weskaap. So, sy het afgekorkord as ons oor hierdie praat in gesprek bring, sy sê, onthou die intergenerasionele momente, onthou dat daar mense is wat dieselfde tyd, of jy na aftree, of jy na 'n nuwe skool toe gaan of verhuis, dat laastes en eerstes in 'n erediens regtig mooi intergenerasioneel gevier kan word. So ek het onlangs, omdat ek hierdie nou gelees het van haar, mense nou met die seisoenverandering van lente vorentoe gaan, wie 3 jaar gaan 1 toe gaan, wie graad 8 toe gegaan, wie 'n nuwe werk begin, wie 3 af, wie 'n ouma geword, klomp eerstes en mense van verskillende walks of life het vorentoe gekom en deelgeneem daaraan. En dit was, so daai is 'n baie belangrike hoofstuk en jy sal ook sien in die bylaag dat ons 'n paar goedjies het wat daar meer moes geskryf word. So haar oor kenmerke van interouderende geloofsvieringe by nommer 6. Net so 'n bietjie meer as jy daaroor wou gewonder het. Presies, ek wil net klem lê op 3 van hierdie hoofstukke is van Daniel Louw in pastoraat, wat Leila is tot die egskeidingsliturgie. En jy sal baie goed doen om, dit staan ook so in die hoofstuk, werk eers hierdeur, dis 'n hele pastorale proses om dit deur te werk voordat jy daarby uitkom. So dis so 'n backup vir die hele groter geheel. 'n Klein dingetjie, dan sê oor na jou toe is,
daar was aan die begin baie gedigte en liedere en alles in en so, maar dan sou die boek 4 of 5 keer verhuurder gewees het weens kopiereg, maar daar word telkens verwys daarna, Google hom net, jy gaan hom maklik in die hande kry. Daai, en dit is 'n wonderlike aanvulling. Prof. Het al wonder verwys, maar ek wil dit net gaan weet het nadat jy inhoud opgawe gesien het. Ons probeer nie morele uitspraak maak. Dit is nie die punt van die boek nie. Die boek is om te sê, ons vermoed julle ook, sien verskeie oorgange waardeur mense gaan. Dit is daar en dit kom op ons tafel en dit kom op ons sitkamerbanke en ons gesprekke. Ek begin ook sommer net te sê dat die idee is dat jy nie net in die boek vat en alles gaan probeer soek en toepas nie. Dit is ook nie die plan nie. Die idee van die boek is om kreatiwiteit te stimuleer. Ons hoop is dat jy 'n boek kan lees wat op jou boekrak lê, soos jou gunsteling kommentaar, waarna jy gaan, en op die einde begin dit net ietsie by jou wakker maak, en jy dalk aan, jy sit op die einde met die heeltemal aan te doen. Dat is perfek. Die idee was dat ek kreatiwiteit vir jou losmaak. Ek het nie te veel te sê oor les is mooi nie, hoe eenvoudiger, hoe beter vir ons, lees die boek krities. Aan krities met hom om. Ek gaan nou vir julle liturgie uitdeel, en dan gaan ek julle vra, sê vir my, wat sien jy nie raak nie? Wat waardeer jy? Lees hom krities en gaan pas hom toe in jou eie konteks, want om hom net so te gebruik, hoef ook nie veel te verduidelik, nie kan 'n ramp wees. As jy, ek het nou vir die ander ook gesê, ek het my skripsies vir blydingsaflegging gedoen en toe liturgie rondom dit en dan e-pos mense wat Saterdag aan die kan ek 'n blydingsaflegging liturgie kry. Ja, jy kan. Maar daar's 'n paar goed wat as jy hom nie vroeër begin het nie, gaan jy hom nie ordentlik aan beplan het nie en jy gaan 'n paar goed laat val en julle ken dit nog beter as ek. En daar is dit dan so die laaste ding met die liturg. Julle weet beter as ek dat hulle liturg so 'n manier van om iets aan te bied of 'n manier van iets doen, 'n manier van lees, stadig gepraat, stil bly op stadium en alles in effek op hoe geperspekteer word. Baie van hierdie oorgangsrituele is ook van so 'n aard dat dit nie in 'n erediensruimte moet plaasvind nie. En jy sal oor en oor en oor dit in die boek lees, wat ons het gesê het in die inleidende paar hoofstukke, maar wat die skrywers ook al verpleit in die hoofstukke. Byvoorbeeld een van Mykie van Logenberg oor seksuele molestering. Ek gaan nie dit in 'n kerk doen nie. Daar's nie 'n manier nie, ek hoef nie eens verder oor te praat nie. Maar daar's mooi goed wat sy geskryf het, wat vanuit 'n terapieproses kan vloei na so iets. Nou weer eens is hierdie ook nie, wanneer jy so iemand kry, met wie jy geself probeer jy iets toepas nie. Julle ken daai sin van, ek wens ek kon, as ek maar net iets kon doen, wat my gehelp het, om weer die tyd te kom. Anders het wanneer jy na die boek toe gaan, en begin soek vir idees, en van die plek van te werk. Sakramente het ons nou in die ander prentjie ook gesê, baie van die liturgie gaan terug na die doopviering toe, door herinnering of om die nagmaal herinnering. Die ene wat ons geskryf het oor aborsies en beskraam en stilgeboortes, is byvoorbeeld gesê, nooi die gesin uit of vra die paartjie, as die paartjie sê wat daar is, wie wil julle deel hiervan maak? Die groep kom by mekaar in die erediensruimte, nie tydens die erediens nie, maar kan jy dink om daar in die loop van te staan met die klein groep mense, en later rondom die nagmaalstafel, en dan die breek van die brood, en die ruil en die hartseer, so ons ruimtes vir sulke momente ook. Ek het 3 liturgiese voorstelle hier by my, wat ek vir julle gaan uitdeel. Die een is versoening van lewensmaats. So dis nou typies wanneer 'n paartjie, soos ons sal sê vandag, separated as uitgetrek het of amper geskei het en dan doen hulle nie wat ongelooflik is dit gebeur. En dan wat dan? Dan baie keer so mense sê, ek wil net so graag weer 'n verbintenis maak of op 'n manier, hierdie is dalk iets wat kan help in daai rigting. Die tweede ene is wanneer die masjiene afgeskakel word, hoe lyk dit? En ons het verskriklike mooi voorstelle van die vorige groep opgekry, want ons ken almal van soortgelyke situasies. Die laaste een is verhuising. Hierdie is 'n ongelooflike mooi liturgie. Rondom van een huis na 'n nuwe huis en wat kan jy doen? So ek gaan uitdeel, jy gaan verskillende skryf. Gaan maar weer, jy kan saam met die persoon langs jou praat, moet jy stil wees, maar as jy stil wil wees, is ook okay. Loer daardeur en kyk
waarvan hou jy? Wat het nog by jou opgekom wat jy lees? En wat sal jy nog graag wou gesien het? Julle sal my sien, die vorige groep het ook so 'n bietjie met mekaar uitgeruil. Ek sê nee, dankie. Ek werk met paartjies, gee vir my jou asseblief, so gaan gou. Wat jy nou nie voor jou het nie, is elke liewe bydra begin met 'n inleiding. Soos 'n regtig, soos gesê vir die Wepener skryf, so hulle begin met 'n bladsy of 2, wat hulle net 'n inleiding gee om te sê byvoorbeeld, jy moet die volgende paar goedjies in gedagte hou en weet voordat jy hiermee te doen het. Van hierdie gaan waarskynlik party van hulle dalk eerder as jy 'n terapeut is, dit gebruik. So jy moet jou eie oordeel of maar gebruik maak, voor jy wat kan jy gebruik. Maar lees daardeur en dan is ons nou oor so 'n paar minute daar gesels. Ek sien van julle is al klaar gelees. Soos wat jy klaar lees en jy het ietsie wat jy wil deel, waarvan jy gehou, jy kan reg sê, wat het jy gemis, wat het jy gedink? Ek begin dan voor by Henny. Masjiene afgeskakel word. Ek dink hierdie is Jy het nou agterby die masjiene afgeskakel word. masjiene afgeskakel word, dis nog masjiene nie. Ek het net onmiddellik aangevoel dat dit nie net vir dit is. Hierdie is verskriklik bruikbaar in terme van ons het al ons eie ritueeltjies al ontwikkel wanneer ons by mense kom van terminaal siek is en wat ons besef baie naby aan sterf is. Professor Bobby Loubser, wat prof in teologie was, by Zululand Universiteit was, ek sal nooit vergeet nie, ek en my collega gaan ry Durban toe, hy is absoluut op sy laaste. Ons kom daar om vir nagmaal te bedien, leergebring, sy vrou is kundige, en sy sit langs die bed, en maak sy wakker, ons nou nie in die slaap, en by wakker word, sê hy, is ek nog hier. En hierdie van die masjien, nou ek moet weer bewerkings maak. Die eerste ding is, as jy weer die ou gaan dood, dan is dit veilig om hierdie te gebruik en die masjiene gaan afgeskakel. Maar ek het eendag met 'n tannie ritueel gehad met haar deurgewerk van die tekste gelees wat ek gedink het was op teken gesê, geëindig met die openbaring teks van die Gees sê bom. En 'n jaar later loop ek haar van 'n mol af. En sy sê vir my, Louis, ek wil net vir jou sê, jy was 'n bietjie te gou. Maar ek wil vir jou sê, jy het dit so geskilder, ek was eintlik spyt oor dit. So met ou mense is dit 'n bietjie raarste. Maar weet jy, ek dink hierdie gebruik van die tekste, maar ook die gebruik van die sakramente vir mense wat hier is, want met terminale gevalle gaan dit om almal wat in daai wet staan. En hierdie is, ek dink, is wonderlik. So dit kan gebruik as 'n basis vir Iemand anders vir enige van die direkteur? Daai verhuising, dit is nog vir my baie mooi hierdie. My skoonma het so 'n tradisie of 'n ritueel dat sy as ons by 'n nuwe huis in salf sy die huis befoon. En dis daai, ek dink sommer as jy met die inseëning van die huis en daai ding, dan salf sy regtig die deure en die vertrekke en sy doen dit regtig so. So dis nogal 'n ritueel, 'n handeling wat jy kan byvoeg nogal dit afstaan. En ek het elke keer as ek uit die huis uitgaan, dan voel dit vir my so die teenwoordigheid van die Here is simbolies daar. So die ietsie wat ek daar by sien. Maar kan jy dink vir die van julle van die verhuising een het nie? Die voorstel is dat alles weggepak is en die treklorries nou al weg, dat hulle 'n kerspak aansteek en almal dan dit daar aansteek en dan na hulle kamers toe gaan. So dit is so baie betekenisvol vir die kinders, maar vir volwassenes ook. En dieselfde by die nuwe huis. En dis presies wat jy doen, hè. Dit help jou om net ietsie vas te hou, terwyl dit so 'n bietjie of chaos is, of onseker is, of, ja. Ek wil nog ek staan hier op die insiening van die huis, wat beteken dit? Okay, kom met ek gaan na daai toe gaan. Is nog nie twee dae dat sy. Die voorstel hierso by die insiening van die huis is, sy sê, wanneer daar 'n bietjie meer rustigheid kom, miskien wanneer daar gekeer word, versamel almal rondom die huiskers en iemand sê, so dis 'n teks waar hulle dan eintlik saam seën uitspreek.
So die voorstel wat hy gemaak het, is wat hy gesê het in hulle gesin het hulle oorgevind. Die eerste voorstel is, iemand kom so, hulle kom saam aan die huis kers, hy sê, God is met ons al die dae van ons lewe. God is met ons hier waar ons nou woon. Kom ons bid vir ons liewe huis. God bron vir ons lewe as ons gebed. So die instelling van die huis, so ek het sien, koppel baie nou aan daai geloofsbelijdenis en goed wat ons vroeër gesê het is, God is hier. En byvoorbeeld die volksvrede. Die instelling, het klink 'n bietjie katholiek. Ek wil net sê, hierdie sit vir my ongelooflik goed aan by die is niemand se lesing, wat ek net nou bygewoon het oor die teologie van plek. O ja? Wat in 'n binne missionale raamwerk beskryf. Maar ek dink die beginpunt daarvan is jou huis. Om te besef dat teologie is altyd gewortel in 'n bepaalde bodem. Ek wil nie meer daaroor sê nie, maar ek wil maar net wys op die aansluiting daarvan wat vir my kosbaar. Dankie. Ja, ek dink ek het op die verhuising gehad, kan baie sin maak. Ek sal vinnig die storie vertel. Ek was so 2 weke terug by Tannie, sy is 92 jaar oud. En haar kinders het haar kom haal uit haar huis. Want sy is nie sterk genoeg om op haar eie te bly. En ek het haar toe nou kom besoek in die nuwe huis en sy sê die hele tyd vir my, sy is teen haar wil, sy wil teruggaan na haar huis in Newcastle. Ek dink so iets sou vir haar gehelp te sê, maar goed, die Here was daar met my, maar sy ook hier mee. Dit is ook iets wat ek in die liturgie raak lees. Nee, dit is alles van hierdie te pas nie. Ek en my man doen byvoorbeeld die een ding saam. Ons het die aand toe ons eerste sleutel gekry het, ons eerste plek saam met ons toe rond niks meubels was nie, binne in die huis, piknik gehou met 'n sakkie hier en net. Dus dat weer trek het ons presies dieselfde ding gedoen. So die voorstel het dit ding net so vat en doen nie. Gebruik soos dit vir jou. Ja, ons het ook onlangs getrek so 'n maand terug en dit is interessant dat ek die dinge raak lees hier wat vir my uitstaan, wat vir my gehelp het, wat mense onbewuslik gedoen het, wat eintlik nou justisie staan. So byvoorbeeld, ons het nou ons bestuursraad, dis my kollega, my awesome kollega langs my, en dan vra hulle met die mails altyd 2 vrae vir die bestuursraad wat hulle moet antwoord. En toe's die vraag nou net voor ons trek, is toe, as jou huis sal afbrand, wat sal jy die meeste mis en wat sal jy glad nie mis nie. En so omdat dit nou so naby aan die trek was, onthou ek presies wat ek daar geantwoord, en nou nog is dit by my by, toe ek nou moes trek, wat gaan ek mis en wat gaan ek glad nie mis nie. En dan nou hier aan die einde, is daar die vraag gewees, om nou 'n bietjie terug te kyk, nou na 'n rukkie tyd wat verby is, om te kyk na om blomme te neem en te sê, wat hou ons van in die nuwe huis en wat mis ons van die ou huis. En my man het my toevallig ook nou so net so rukkie terug gevra, wat mis jy van die ou huis en wat vir jou lekker in die nuwe huis? En mens besef nie hoe belangrik hierdie tipe van vrae is vir jou om vrede te maak met hierdie proses waarmee jy is nie. So dis my baie sinvol in hierdie enetjie van verhuising. Want dit is partykeer so chaos en dis bokse wat oral staan, ek sê die meeste van ons het al getrek, dat 'n mens baie min reflekteer op wat jy nou eintlik deur is. En ek dink baie keer dat rituele ons om te reflekteer. En dit is iets eenvoudig soos om stil te staan, net rustig te word en eintlik te vra waardeur is ek nou. En dis maar wat alle oorgangsrituele betref. En om daai refleksie te doen op waardeur ek nou is en net te fokus op wat met jou gebeur het. Baie sinvol vir my hierdie hele liturgie. Ek dink ook die inseëning en ek hoor so 'n bietjie oor my daar. Ek dink veral op huis self dan kan ons vinnig skrik nê. Want ek dink ook oor die ander kant dat ons 'n bietjie afskrik van dis nou nodig om jou huis in te seën en daar moet nou nie allerlei vreemde beelde in jou huis wees nie. Stroop jouself van die beelde en seën jou huis. Ek dink dis negatiewe koneksies met inseëning. Maar ek dink al wat dit nou eintlik sê soos jy sê is God gaan ook hier teenwoordig wees. En om eintlik juist dan te sê dis nie 'n huis waar God is nie. Hy staan saam met ons. So dis juist om afskeid te neem van hierdie huis, want die huis is nie ons nie en die huis is ook nie God nie. En waar kan ons heen gaan, bly God in ons. Dis net eintlik 'n beeld daarvan. Iemand anders het nou gesê, en dit is regtig dat jy iemand van die spasie plekke. Die vorige groep wat ons opgehad het ons onsself ook net uit spasie moet rituele uit vreeslik baie met mekaar te doen. Waar jy iets doen, ons kan ook hoe moet jy gekies om dit hier te doen? Spesifiek in hierdie spasie van die huis of wat jy anyway.
ek jou hand opstel. Ja. Wat vir my mooi is, en ek dink dis waar ons as kerk 'n rol kan speel, is min mense het 'n huiskers. Maar as jy by die gemeente 'n kers kan kry soos 'n doopkers, kry jy die doop. Maar as jy 'n kers kan kry van die gemeente af, waar jy letterlik met die gemeente kom aansteek en jy travel met hom, dan sit jy al klaar 'n stuk simboliek van geestelike tuiste, van veilig saam met God, daai ek in my huis travel, Here het geroep en dan het jy erns van daai geestelike heritage wat jy saam, wat vir baie mooi kan wees as jy dit kan inspoel hiermee. Die ander ding wat die mense ook moet onthou, is dat liturgies het ons almal verskillende affiniteite. Want party werk baie met die letter, party kan met musiek werk. En dat 'n mens letterlik op daar gaan inspeel op die sterk lyne en die gevoelslyne van elke stelsel waarmee jy betrokke is. Dit is belangrik, ons moet nie onderskat hoe belangrik ons plek is gawes van die Here vir die tyd. Hoort nooit aan ons. En hoe belangrik dit is dat ons kinders se kant opneem as ons kinders. Kindertjies ervaar 'n verskriklike verlies. Dit is asof hulle die geborgenheid van hulle kind wees agterlaat. Dit was hulle kamer waar hulle groot geword het. Wat ek hoor maar by my eie kinders dat hulle baie keer nog terug verlang en praat van die eerste plek waar ons gebly het en hoe hulle dit daar geniet het. Asof die tweede huis nie so belangrik was nie. Dit was net so lank daar. Maar dit is nie hulle dit het nie dieselfde impak gehad as daai eerste huis. Maar dis gawes en ek dink daarvoor die inseën is nie deel van geestelike oorlogvoering. Want dit is die party in 'n spiritualiteit belangrikheid. Dis jy moet nou die bose weghou. Dis nie daar so. Al wat ek nie gaan sê is hierdie voorstel het nie olie eers genoem nie. Ja, dis al wat ek kan sê. Maar ek bedoel weer eens, jy hoef nie goed net so te gebruik nie. Help ek dit maar vir wees wakker by ons. En ek iemand anders wat ook dankie. Het julle eerster by julle vertraling of eerster iets 'n ritueel vir ouens wat erg verneveer verwoes, iemand doodgeskiet is binne in 'n roer en daai ouens moet terugkom na die huis iewers op 'n manier, ek dink dit was so iets. In hierdie boek self. En die boek self Nee, hierdie boek self nie, maar Anlandi kan vir jou vertel wat in die navorsingsvoorstel van APAD staan. Ok, dan sal ek hom lees met pausie by. Help my. Help my. Nee, daar is iets van nou. Hoe meer as dit praat en hoe meer as terugvoering van julle kry, was definitief leem. Dis ons op bestaan vir kort sê, ons nou besluit. Dis wat in hierdie boek gaan wees. En ons nogals 'n leemte rondom jong mense, maar die ander boekie waar ek hulle gaan praat vervat het. En dan ons weet daar's ander ook, maar die idee was dit so gesprekke wat geplaasvind en ons saam gepraat. Iemand anders sit dalk daar agter. Ek wil vir vra, ek stel ook nogal belang dat by ons is plaasaanvaarding baie algemeen. Ons het byvoorbeeld die afgelope naweek weer was almal beter geworden geweest, maar goed was kleur geweest, maar daar is geen plaasaanvaarding. So die idee van dat daar wordt in jou huis ingebreek, die kluise word ook redelijk gebreek en die type van product, en dan moet die mense teruggaan daar. Dus dat is rarig nogal. As jy wil kan jy nooit kan gesels, want dit is rarig plaasaanvalle en so dis presies waar my Claudia in rondom in Engelse taal sal disaster rituals is so 'n rituele van 'n ramp, want dit is 'n ramp wat die hele gemeenskap getref het wat saam rou. Hoe lyk dit, wat doen ons na dit, wat se goeders gebeur is door gekou en hoe kan dit lyk? So ek sal nou ek nog 'n hand daar agter Ek het so 'n paar jaar terug familie ook tot in die hemel gebid en toe die 3 weke daarna te stap uit die hospitaal uit. So ons moet baie versigtig wees daarmee. Dit was vir my nogal 'n groot leerskool, dit het baie lank terug gebeur. Ek is nog 'n klein bietjie bekommerd oor die wat die masjiene afgeskakel word. Ek onthou, dit was Prof Frikkie wat vir ons geleer het. Ja, Prof Miras het gesê dat die kerk, die afskeidswoord, die begrafnisdiens is vir die lewendes. Wie se lewe God nog kan inbou, wie se lewe hy nog verskil moet of kan maak. Ek is bietjie bang dat hierdie fokus meer op die persoon wat gaan as op hulle wat agterbly. Ek sal byvoorbeeld meer daarvan nog hou dat 'n mens 'n blywende ritueel of 'n momentum vir die mense gee om saam te neem en dan weggaan, want meeste van hulle sterf daar.
Wat is jou aanvoeling? Wat sal jy My antwoord sou wees, dink ek sou wees, dat 90% van die kere wat ek werk as 'n lang in die hospitaal storie, is daai persoon hoor nie eintlik regtig meer volgens ons wie moet bedien word, dink ek, is hulle wat rondom die masjiene staan. Want ek sal vir hulle miskien 'n klein kruisie gee, dieselfde boodskap, maar my gerigtheid sal meer gewees het op hulle wat moet gaan deel met hierdie masjien afsit. En dan in gedagte hou, daai oom met al die tekens getoon van bloed en water en goeders wat skyn in die vel en begin blink, en hy 2 weke daarna uitgestap. Dit moet in my kop bly, dat dit nie die laaste sê is. Yes. Ek kan 100% saamstem met wat jy sê, dat die klem moet wees op die naasbestaandes in die mense, en ek was nooit 'n hospitaal pastoor of enige soets gewees, maar my laaste gemeente voor ek hierna toe gekom het, was Pinelands, en reg langs dan is Rooikruis Kinderhospitaal, so ek was die naaste oproep gewees, ek het daai oproep altyd gevrees, en as hulle daai kindsmasjien afskakel, is hy afgeskakel. Ja, dis En wat jy doen met die kind self, soos 'n druppel water op die voorhoof of herinnering en so, is ook 'n bediening aan die maag. So dit is soos, en ek sal die twee bymekaar wil om eerder te sê, maar die meeste van die tyd wat jy daar is, voor en na die tyd en tydens, is by die ander mense, ja, stem saam. Ja, ons het nou rituele wat ons doen met die een wat nie verstaan nie. Sommer die doop. ja. So ek dink, jy kan dinge doen by daai sterwensritueel met die sterwende, wat vir die mense iets gaan beteken. En ons moet altyd die game speel. Ja, ek kon nog op 'n bonus aansit, 'n ritueel se waarde lê daarin dat almal die ritueel verstaan. Want as almal nie verstaan nie, dan het dit geen waarde nie, dan is dit net 'n ding waar jy keer aandoen. Yes. Wat nogal belangrik is. Wat vir ons nogal getref het met beskoonpa se dood, toe Christopher Royn van Verduising wat nou oorlede is. Toe het hy gesê, ons moet nou daar staan en ons weet pa's besig om dood te gaan. Vertel vir ons, wat onthou jy van pa? En ons sal dit tot vandag toe nog onthou, dat ons toe mooi goed kon sê, wat ons van pa kon onthou, daar terwyl het besig is om te sterf. So, die gehoor gee laaste in, hy hoor ook die waardering, en ons troos mekaar ook met die waardering. Dit was vir ons nogal baie spesiaal geweest. Was mooi by die lentekonferensie toe. Onthou, ja. Is daar iemand anders wat begin om met ongevaarlik amper klaar te maak. Ons het ook vir mekaar gesê, jy moet mense op 'n persoonlike vlak ken met hierdie goeders. So jy gaan weet watter tipe goeders gaan jy doen, gaan jy uitlos, gaan jy nie doen. Weer eens van hulle in 'n erediensruimte tydens die erediens, ander nie tydens die erediens. Party van hulle kan jy nooit eens voorstel nie, omdat jy die persone ken ensovoorts. So die verskillende van lewensmaats was Prof. Jan Albert van der Berg, die masjien wat afgeskop geword is Prof. Jan Meiland en verhuising was Prof. Jan Matthye, as julle gewonder het. Dan praat ek kortliks oor roetemerkers. Nou roetemerkers is 'n baie kleiner boekie en hierdie boekie kom vanuit die Katedrese taakspan. So hierdie boekie praat saam met die belydenisaflegging verslag wat die Oktober maand gaan doen. Vanuit die belydenisaflegging taakspan het ons oor 'n klomp goedjies gesels en daar's 3 goeders wat die hele tyd deurgekom het. So eers het ons gepraat oor baie soos ongepaard, dis nie veel baie na mekaar lyk of wat hulle praat definitief saam. Hier's min van jong mense hierin, maar hier's baie van jong mense hierin. Oorgange is in die lewe en ons gaan deur hulle. By belydenisaflegging sê ons om van 'n oorgang 'n sinvolle roetemerke te maak, is daar 3 goed nodig. Ons gaan vra oriëntasie, waar is ek, saam met wie is ek, waar kom ek vandaan, waar is die pad, kan ek lekker hoor in die liminale space hoe jy dit doen. Identifisering, wie is ek, wie sin is ek, en dan die derde ene is belydenis of bevestiging. Wat ons daarmee op 'n manier wil probeer sê is, identifikasie lê ons nou natuurlik, of miskien nie volgende, nee, Thomas kyk. Identifikasie lê ons in wese by jou doop. Dit is wie jy is gemerk, jy is God se. So, al hierdie gaan terug na doop herinnering toe en om die doop te vier.
Roetemerkers is nie sakramente, maar word binne die sakramente vervat. So ons vier dit met die sakramente, want dit sê, waar is ons, wie is ons en wie is ons. Op die volgende ene sal hulle sien, so dat ons nou met ongekaart op begin. Ons sê nie, hier is nuwe goed nie, dit is nie nuwe goed nie, ons probeer net op 'n manier verpak, wat ek dink, openlik 'n manier verstaanbaar is, ek hoop. Ons sê dat daar mense voor ons, van ons geloofsfamilie, al roetemerkers en oorgange beleef het. Ons lees al van die Bybel, ons het 'n paar van hulle genoem, jy kan byvoorbeeld dink aan Jakob wat wegvlug van Esau af, hy droom, hy het ervaring, hy leer, hy word wakker, hy pak die klip, hy probeer ietsie vasvang van wat hier nou gebeur het. Hy kom later terug en hy kom weer verby die klip uit, miskien hopelik het hy iets daarvan onthou. So, daar's verskillendes daarvan. Maar vorentoe gaan ons nog hê. Dis nie iets wat een keer in jou lewe gebeur nie. Dis nie net een keer wat jy sê, ek kan persoonlik in my lewe in 'n oorgang gaan. En elke keer sal dit my help as ek kan georiënteerd word, as ek kan identifiseer en as daar of bevestig kan word van die geloofsgemeenskap wie ek is, of as ek 'n belydenis kan maak van wie ek is. Die volgende ene, op die volgende skryf het ons probeer om ietsie net so 'n bietjie grafies te wys. Daar is 'n bruggie. Kyk, daai is water. Tipies vir 'n oorgang is dit help wanneer jy oorgaan of weer 'n drempel gaan nou wat se boeke jy lees of so goed jy lees, dat weer eens die reëlings help jou om iets vas te hou. En wanneer jy daar is by die doop, jou identifisering, dit is goed terugsoek en ek moet daarna toe bly terugkom. Met die nagmaal, dis soms week is wanneer kinders die nagmaal gebruik is vanaand kan dit bly die handeling gedoen. Lankal deur dit te kry. En dan met roetemerkers probeer ons sê, weer te identifiseer, weer te oriënteer, weer te bely, weer te bevestig, kan ons van 'n oorgang 'n roetemerk in jou lewe maak wat iets is wat jy aan kan terugdink en onthou van wie was saam met jou en wat wat 'n verbintenis jy gemaak het. So ons het roetemerkers op die volgende enetjie, het ons 'n paar baie kort hoofstukkies. In die inleiding pak ons hier so 'n bietjie uit wat ons praat van oriëntasie, identifikasie, belydenis, bevestiging met die twee vorige prentjies. Dan het ons oorgange vir graad 1 toe gaan. Nou ek weet in baie kontekste is dit graad 0, al 'n huge thing, met nuklere en maar ons het die keuse gemaak om te bly by graad 1. Okay. Dan vir wisseling, ouma Lan het in ongekaart 1 geskryf. Christian Oorloser van Elands Park gemeente, die skoolverwissings en die geskryf Margie van Westhuis en die graad 1 enetjie, hierso geskryf. Almal van hulle het 'n bitterkort inleiding. En hierdie is goud werd. In terme van die inleidings wat sê, as 'n graad 1 toe gaan, hier is die goeders wat ouers deurgaan. Hier is die goeders wat die graad 1's deurgaan. Miskien is jy soos ek en jy het oor die storie nie 'n idee nie. Dit help my oor die storie. Of jy het dit lanklaas deurgegaan. Dan verbintenis het ek gedoen rondom tipies nou belydenisaflegging in jou agterkop wat jy daarso sal dink. Skoolverlating het 5 van Eden vir ons geskryf. En dan laastes en eerstes Anneliet wat dan weer intergenerasioneel is, soos wat ek vroeër gesê het. Al hierdie is gekoppel aan 'n simbool. Nou, as jy nie weet nie, miskien is 'n bietjie bemerking hier vir Margie. Die watermerk doopboekie van die Katedrese Taakspan het gewerk met die doopbrok en water en olie en 'n kerslig en kos. En ons het al daai simbole gevat en aan hierdie gekoppel. En elke keer het daai simbool die voorgrond gekry in daai liturgie. So ek gaan net vir julle 'n kort gedeeltjie van die graad 1 sins lees. Nou, ons het altyd ons gedink, ons net 17, 18 met jou belydenis kan maak. 'n graad eentjie wat saam met 'n gemeente sing, Jesus loves me, is 'n belydenis op die graad 1 se vlak. 'n gemeente wat vir 'n 13-jarige wat nou op pad hoërskool toe is, en binne die biologiese veranderinge ensovoorts, omarm en sê, hey, jy is een van ons, is 'n bevestiging van wie jy is. So dit kan besonders wees. Rondom die formulier vir die graad 1's met die dooprok as die symbool, nooi die graad 1's hulle ouers vorentoe en laat hulle rondom die doopgrond staan. Lees vertel die volgende vir hulle. By die doop dra kinders 'n dooprok.
In die vroeë kerk die dooprok meer prominente rol gespeel. Wanneer iemand klaar gedoop is, het jy 'n wit rok gekry aangetrek. Jou doopklere herinner jou dus dat jy 'n nuwe identiteit aangetrek het. En dan praat ons 'n bietjie van skooluniforms en sportuniforms en dis ons nou deel van wie se span jy is. En dan sê hulle die graad 1, laat die graad 1 in hulle klere vat, terwyl jy die volgende vir hulle doen vertel. Wanneer jy graad 1 toe gaan, kry jy nuwe skoolklere en dit wys watter laerskool jy is. As jy ooit bang of alleen voel, kan jy net in jou skoolklere vat en jy kan onthou, jy is in Jesus se span. Jy gedoop is en Jesus gesê, ek is lief vir jou en jy is my. So ons het op sulke eenvoudige manier, en van hulle gaan nie perfek wees nie, en van hulle gaan jy beter as ons skryf en deel dit met ons asseblief. Maar net op 'n eenvoudige manier om van daai te doen. So dis die voorstelle in die bemerkers en ja, so dit help. Dis dan die einde van ons sin. Dis dit. 1000 dankies vir die saamgesels. As ek 10 sekondes kan kry, wil ek graag dankie sê vir almal oor die laaste 10 jaar. Ek dink 'n klomp van julle het van my werkswinkels op bygewoon. Ek is op pad na ander universiteit toe oor 2 maande en ek het 'n fantastiese tyd in Pretoria gehad. So ek wil net sê 1000 dankies van Pinkster in Sanien tot by Keiserdiens en Lode en al die goeders. It was amazing. En ook vir vanmiddag. Dankie vir die saamgesels.